Goeiemôre julle guys, ek het 'n probleem, man. Soos julle weet is Mr. Dietrich hier van die Ja, soos Rafiq guys, ek het 'n big problem. Ek het nou 'n Engelse en 'n Afrikaanse probleem wat ek het. Guys, my vriend, man, guys. Joh, my tjommie, guys, ek het 'n groot probleem. Al die tyd het ek vir hom ore genoem. Guys, die man wil nie meer ore genoem, dis die man sê jy brother, sy lewe nog in die ou tyd soos eers nou. Nee, guys, man, regtig waar en ek is mos nie goed in Engels, guys, man. Man sê vir my jy is eers nou los die ore gedagte van jou. As hy wil vir my kwaad maak, as hy wil ek my omdoen, dan moet hy vir my ore noem. Ek sê vir hom, broer, wat jy nou wat Engels is nie my lekker punte nie, man. Hy sê vir my jy, ek het jou mos gesê, kyk hierso guys, die is ou eers. A few moments later. Die is ou eers. So ek kan nie nou meer vir hom ore noem nie, guys. En dit gaan mos nou 'n tyd vat, man. Guys, en is nie lekker nie, man. En my Engels is mos nie so lekker nie. Jo, maar is alright, man. Ek sal maar nou moet probeer om aan mekaar eers te sê. Ek meen eers klink mos nie lekker nie. Ore klink lekker, man. Ore klink so ek aantreklik. Verstaan julle? Ja, maar dis my vriend, guys, man. O eers, is nie meer ore nie. Is nou eers, guys. Ja. Ja, o, amper sê ek al weer ore op jou.